Goeienaand allemaal en baie welkom bij hierdie speciale hemelvaartdienst. Wat een voorreg om so saam te kan wees en te kan connect. Sal jy asseblief so gaaf wees om gou-gou te share met al jou familie en vrienden. As jy net die share knopje kan druk en dat soveel mense dit kan hoor, dit sal wonderlik wees. Ek hoop jy het 'n goeie dag gehad. Ons eer die Here vir sy liefde en vir sy genade. En ons is so dankbaar vir alles wat die Here doen. Die Here is net goed. En sy genade is vir ons allemaal genoeg. Nou, ons is in 'n wonderlike tyd. En terwyl ek net nog so 'n bietjie wag dat daar meer mense opkom, share gou-gou asseblief, dat al jou familie en vriende kan hoor. Goed, so vandag is Hemelvaartdag en dis 'n wonderlike gebeurtenis wat ons herdenk en ek het 'n baie spesiale woord wat ek met jou wil deel en ons gee Jesus al die eer, verskoon tog, ons gee om al die lof en al die aanbidding, hy is so goed, hy is so wonderlik, daar is niemand soos hy nie. Amen, is jy gereg, reg vir die woord, is jy gereed, kry gou gou sommer jou Bybel, en dan blaai jy saam met my na die boek Handelinge en ook Johannes, en dan gaan ek net twee skrifgedeeltes met jou bedien, kort en krachtig, en ons gee die Here al die eer vir die voorreg om die woord te kan hoor. Amen. Goed, so, vandag is Hemelvaartdag en ek wil baie graag met jou praat oor hierdie wonderlike waarheid. Jesus kom weer. En ek het so gebid daaroor vandag en ek voel dit is wat die Heilige Gees wil hê ek met die kerk deel. Jesus kom weer. En ek moet nou baie eerlik wees en ek sê dit eintlik met trane in my oë. Dat ek glo die kerk maak ver te min van hierdie wonderlike waarheid. Jy weet die vroeë kerk het mekaar gegroet met die woorde, Maranatha, Jesus kom weer. Sê dit gou saam met my, Maranatha, Jesus kom weer. Het jy geweet dat vir al die eerste kerk het mekaar so gegroet, as jy by iemand sou kuier of by iemand aan huis sou kom, dan sou jy iemand begroet het, gegroet het met hierdie woorde, Maranatha. Nou, ek wil vanavond vir die kerk sê, Maranatha, Jesus kom weer. Ek hoop jy is ook opgewonde saam met my oor hierdie wonderlike waarheid. En ek glo net dat die Here vanavond vir ons sê, ons behoort 'n baie sterker wederkomsverwagting te hê. Ons glo Jesus kom weer, ons glo in die wederkoms. En ons is so opgewonde oor die hemelheerlikheid wat wag vir elke kind van die Here. En ja, daar is nog baie om te doen, want die Here wil kosbare siele red. Jy moet onthou dat herlewing is op sy agenda en dis sy wil dat almal gered sal word. En daarom gaan ek ook so bietjie in lyn met dit praat. Maar kom ons lees net gauw uit Handelinge hoofstuk 1, vers 9. En miskien moet ek net gauw verduidelik, 40 dae nadat Jesus opgestaan het uit die doodheid. Nee, toe het hierdie wonderlike gebeurtenis plaasgevind. Hemelvaart. Het jy dit? 40 dae na die opstanding van Jesus uit die doodheid. Toe vind hierdie gebeurtenis plaas, wat ons noem Hemelvaart. Nou kom ons lees dit net. Dit is so wonderlik, hy sê, en nadat hy dit gesê het, so hy het nou klomp goede met sy disciples gedeel, en jy kan die hele gedeelte gaan lees later by die huis. Onthou nou die Bybel sê, in hierdie afgelope 40 dae, nadat hy opgestaan het, het hy aan verskeie mense verskyn, as ook sy disciples, en hy het allerhande bevele vir hulle gegee, namelijk
om die hele wereld in te gaan, siele te wen, en om op die Heilige Geest te gaan wacht, want hulle sou nou 10 dagen gewacht het, nee, dis wat gebeur het, vir 10 dagen lang het hulle gewacht op die belofte van die Vader, op die uitstorting van die Heilige Geest, en op die 10de dag, dis volgende zondag, nie hierdie ene, die volgende zondag noem ons Pinkster Sondag, en toe het die uitstorting van die Heilige Geest plaasgevind. So van vandag af tot Pinkster Sondag is 10 dagen, en ek wil al ons mense aanmoedig om vir hierdie volgende 10 dagen, en besonder ook te wacht op die lieflike Heilige Geest, en toe te laat dat hy jou versterk en salf en aanraak, en mag die Heere klomp mense doop met die Heilige Geest. Amen. Wat een wonderlijke tijd, Pinkstertijd. So ons is nou in Pinkster. So 40 dagen na die opstanding van Jezus uit die doodheid, het Hemelvaart plaasgevind, en hy toe nou met hulle wonderlijke goede gepraat, en in vers 9 sê die Bijbel, en nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwijl hulle dit sien. Nou kan jy net denk hoe fenomenaal moet het wees, om met jou eie oë te kon sien, hoe Jezus opgeneem is in die hemel. En die Bijbel sê, en een wolk het om voor hulle oë weggeneem. Wow. En toe hulle nog stip naar die hemel kyk, terwijl hy weggaan, staan daar twee mannen in wit kleren by hulle, en dis nou engele, wat sê, Galileese mannen, waarom staan julle en kyk naar die hemel? Hierdie Jezus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle om naar die hemel sien wegvaar het. Sê, hoor net wat sê die engele vir hulle, net soos wat julle Jezus nou sien, hier word hy opgeneem in die hemel, hy vaar op, hy sê, hulle sê, net so sal julle om sien, sal hy weer terugkom. Jezus kom weer, kom, sê dit saam met my, kom in dit sommer. Jezus kom weer. En wat een wonderlijke vooruitsig, gaan het nie wees nie, vriende, om Jezus te kan sien van aangezig tot aangezig. Sien jy ook uit daarna, sien jy ook uit naar die hemel, sien jy ook uit naar die wederkomst van Jezus Christus. En ons moet gereed wees. Nou, kom ek lees net gauw vir jou, wat het hy nou gesê? So, dis wat die engele gesê het in Handelinge 1. En net soos wat hy hier opgevaar het, so gaan hy weer kom. So, die engele het dit gesê. Nou, hoor nou wat het Jezus self gesê in Johannes 14. Johannes 14 vers 1 sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God en glo ook in my. Hy sê, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As het nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het. Hy sê, ek gaan om vir julle plek voor te berei. Amen. En as ek gegaan om vir julle plek berei het, kom ek weer. Nou, dit is wat Jezus sê. Onderstreep het sommer met rooi in jou Bijbel. Hoor wat sê Jezus? Hy sê, as ek gegaan om vir julle plek berei het, kom ek weer. En sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ek is so opgewonde oor hierdie woord, dis Hemelvaartdag, en ons herdenk hierdie fenomenale gebeurtenis waar Jezus opgeneem was in die hemel. Sy manne het dit aanskou met hulle eie oë, ons het dit nou net gelees. Het moes fenomenaal gewees het, man. En die engele sê vir hulle, man, net soos wat julle om nou sien opvaar, net so gaan hy weer terugkom. En hier het ons nou ook gelees waar Jezus self sê. Hy sê, julle moet in God glo en ook in my. Laat julle harte nie ontsteld word nie. Hy sê, ek gaan om vir julle plek voor te berei. Glo jy dat die Heere gegaan het om vir jou plek voor te berei? Kan ek gou-gou vra, kom en gerus daar. Glo jy in die hemel? Jy kan nie dink dat daar mense is wat nie in die hemel glo nie. Glo jy ook in die hiernamaals? Nou, ek wil het baie duidelik stel, ons glo in die hemel.
Ons glo in die hiernamaals. Ons glo die woord van die Here. Jezus het gesê, ek gaan om vir julle plek voor te berei. Dis vir die kind van die Here. Wat 'n vooruitsig vir jou en vir my om te kan dink dat ons vir ewig en altyd saam met die Here gaan wees, om hom te kan sien van aangesig tot aangesig. Soos ek al baie keer gepreek het en geillustreer het, ek gaan dit net weer doen. Ek dink as jy daar in die hemel aankom, gaan jy so lyk. Jou mond gaan oophang vir die volgende 1000 jaar. Want dit gaan so fenomenaal wees. Dis hemel. En toch is daar party mense wat nie in die hemel glo nie. Hoe dom kan jy wees in asemhaal? Vanaand wil ek vir jou sê, Jesus kom weer en hy kom vir sy kerk en hy kom vir 'n oorwinnende kerk. Hy kom vir sy bruid en die Heilige Gees is nou juist besig om sy bruid voor te berei. En dis hoekom Pinkster so wonderlike tyd is, maar dit moet nie net 'n paar dae in 'n jaar wees nie. Elke dag moet Pinkster wees. Elke dag moet vir jou belewenis wees met die Heilige Gees. Elke dag kan jy in verhouding met die Heilige Gees leef en ons gaan baie nou hier oor bedien in die volgende 10 dae. Vanaand praat ek met jou oor Jesus kom weer. Glo jy saam met my, wys vir my, sê vir my, glo jy Jesus kom weer? Ons lees dat die Bybel sê die engele het vir hulle gesê, nou dis baie interessant, dat dit so opgeteken is in die Bybel, dat hulle dit moes hoor van hierdie engele. Ek meen die engele van God staan in God se teenwoordigheid en in die troonkamers van God, elke dag. En hier kom die Here Jesus en hy sê ook, man julle moet nie bang wees nie. Julle moet net weet, ek gaan om vir julle plek voor te berei en ek kom weer om julle te kom haal. En vriende, weet julle wat? Daar is soveel misleiding deesdae. Daar is soveel mense wat nie meer die waarheid glo nie. Ek wil vir jou sê, as jy nie in die hemel glo nie, watse hoop het jy? As jy nie in die wederkoms van Jesus glo nie, watse vooruitsig het jy? Ons gaan ons geliefdes weer sien, kan ek 'n groot amen kry. Skree somme amen daar waar jy kyk. Almal wat in Christus gesterf het, is veilig by die Here. Kom aan, die hemel heerlikheid wag vir die kind van die Here. En ek wil vanaand uitroep en sê, Maranatha, Jesus kom weer. En nou wil ek dadelijk vra, is jy gereed as hy weerkom? Is jy gereed wanneer hy weerkom? Is jy gereed vir die wederkoms van Jesus? Kan ek vir jou vra, is jou familie en vriende gereed vir die wederkoms van Jesus? Hy kan vanaand kom, hy kan môre kom. Ons weet sy wil dat almal gered moet word en daarom werk ons hard en daarom werk ons totdat hy ons kom haal. En vanaand wil ek jou net weer aanmoedig om siele te wen en om elke platform en medium te gebruik om die woord aan te stuur vir jou familie en vriende. Share asseblief. Sharing is caring. Is jou familie gereed vir die wederkoms van Jesus? Kom, ek wil jy my nou saam met my mooi dink. Is jou bure gereed? Wanneer laas het jy met mense gedeel oor Jesus en oor hierdie groot waarheid dat hy weer gaan terugkom? Daar is soveel mense wat leef asof die Here nie bestaan nie. En asof Jesus nooit weer gaan terugkom nie, kan jy dink wat se fenomenale gebeurtenis dit gaan wees? Vandag is Hemelvaartdag en ons herdenk hierdie wonderlike waarheid dat 40 dae nadat hy opgestaan het uit die dood het, hy opgeneem is in die hemel, hy opgevaar het. Sy disippels het dit gesien met hulle eie oë. Ons glo mos die woord van die Here, ons het dit gelees. Die engele van God was daar en hulle het gesê, net soos hy nou opvaar, so sal hy weer terugkom. En die Here Jesus kom in Johannes 14, en is vir my so mooi, as hy sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God en glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. Wow! Weet jy wat sê hy? Dit is vir my so mooi. Hy sê, en as hy klaar is, dan kom hy om ons te kom haal. Glo jy ook die woord van die Here met jou hele hart soos ek, want ek doen. Ek weet hy is besig om vir ons plek voor te berei. Ons gaan vir ewig en altyd saam wees in die hemel heerlikheid. Maar wat
Wat belangrijk is vanavond is dat jij niet net alleen hemel toe gaan nie, maar dat jouw familie en vrienden gereed is voor die wederkomst van Jezus. Ook zou ons sterf voor die wederkomst plaatsvinden. Ik meen, jij kan vanavond sterf, morgen. Enige een van ons, kan ik veel net weer vragen: is jij gereed om te sterven? Is jij gereed om jouw God te ontmoeten? Is jij gereed voor die wederkomst van Jezus? En vanavond moet ons ernstig roep en ernstig bid, en ik wil elkeen aanmoedig, luister mooi. Je moet vanavond bid soos nog nooit van tevoren, dat die Heere al jouw familie en vrienden redt, al jouw bieren. Ik het net vanmiddag weer, sê vir my, is jouw man gereed voor die wederkomst? Is jouw vrouw gereed voor die wederkomst? Is jouw kinders gereed? Sê vir my, jylle as een familie, verwacht jylle die wederkomst? Word and Spirit. Kom ons kry weer een wederkomstverwachting. Die vroege kerk het mekaar gegroet, Maranatha, Jezus kom weer, omdat hulle hierdie wederkomstverwachting gehad het. Die Heere gaan terugkom vir sy kerk. Laat toe dat die Heilige Geest jou voorbereid. Kom aan, laat toe dat die Heilige Geest jou voorbereid vir die bruid, vir die bruidegom, Jezus Christus, ons is die bruid. Laat hom toe om jou en my as bruid voor te bereid vir die bruidegom. Hy gaan kom om sy kinders te kom haal. Prijs die naam van die Heere. Die ou Pinksterliedjie wat ons sing, hy gaan kom op die wolke, ja, dis seker. Elke menselijke oog gaan hom sien. Kan jy net dink wat een fenomenale gebeurtenis gaan dit wees? En dan, om vir ewig en altyd ook opgeneem te word in die hemel, saam met hom te wees. En een hemelheerlikheid waar daar nooit weer dood sal wees nie, nooit weer siekte sal wees nie. Ach, kom aan, raak net opgewonde, wees vir my, jy is opgewonde. Kan jy amen sê? Elke keer as jy amen sê, dan sê jy, laat het so wees, ek stem saam met jou, ek stem saam met die woord. Een hemelheerlikheid wat wacht vir hulle wat in Christus is, nooit weer gaan daar verdeeldheid wees nie, jaloesie, nooit weer een bekleierij nie. Nooit weer egskeiding nie. Nooit weer dood of siekte of pijn of ongelukkigheid nie. Dis vir die kind van die Heer. En Jezus het gesê, jylle moet my glo. Laat jylle hart in jou ontstel word nie. Glo my nou. As ek het in my eie woorde kan sê, ek gaan nou om vir jylle plek voor te bereid. Daar is een hemelheerlikheid wat wag vir jylle. En as ek klaar is, dan kom ek weer. En dan gaan ek jylle kom haal, sodat jylle kan wees waar ek is. Dis wat die skrif sê. En ek weet, daar is baie mense wat het nie meer glo nie. En hoe tragies is dit? Ek en jy moet weer een wederkomstverwachting hê. Ek en jy moet weer uitsien na die komst van Jezus. Jezus kom weer. En as jy saam met my opgewonde is, wil ek jy moet hierdie woord share met allemaal wat leef en beef. Ek wil vir jou vragen dat jy dit met jou familie sal deel. Is hulle gereed? As Jezus vanaand zou kom, sê nou net, hy kom vanaand. Maar soveel mense steer hulle nie daaraan. Kan ek net eerlijk wees met jou, jy waardeer dit mos. As jy dink hoe mense vrees bevangen is oor hierdie coronavirus, en hoe mense aangaan, hoe die wereld in rep en roer is oor een virus, en dan praat ons oor die komst van Jezus, en ons praat oor die ewige hemelheerlikheid, en ons praat oor dit wat regtig saak maak, en dan is daar steeds mense wat hulle nie steer daaraan nie. Kan ek net vir jou die ander kant sê, dat jy die waarheid mooi kan hoor, wat een verskriklike oomblik gaan dit wees. Daar die dag wanneer Jezus terugkom en mense is nie gereed om saam te gaan. Wat een verskriklike oomblik gaan dit wees. Daar die dag wanneer mense tot sterwe kom en skielik staan hulle voor die levende God en hy sê, gaan weg van my af, ek het jou nooit geken nie. Kan jy dink die Heere, hy is die regter, die God van hemel en aarde, hy is so liefdevol, hy het alles gedoen, die grootste prys is betaal aan die kruis, vir jou en vir my, sodat ons gered kan word. Ons moet uitsien na die wederkomst, ons moet uitsien na hierdie woord, dat Jezus weer kom. Maar ons moet hierdie woord aanstuur, ons moet hierdie woord verkondig, Maranatha,
Ons moet vir almal vertel, Jesus kom weer. Maar ons moet vir almal vra, is julle gereed? Jy moet vanaand sommer vir jou familie en vriende hierdie woord stuur en met 'n WhatsAppie of wat ook al en sê, is jy gereed? Het jy al jou hart vir Jesus gegee? Is jy gereed as jy vanaand tot sterwe sou kom? Want daardie dag gaan verseker aanbreek waar ek en jy alleen voor die lewende God, die regter gaan staan. Daar's soveel mense wat goed sê soos, 'n liefdevolle God sal nooit iemand hel toe stuur nie. Weet jy wat, mense stuur hulle eintlik self hel toe, omdat hulle nie wil aanvaar wat Jesus klaar aan die kruis gedoen het nie. Kan jy dink die Seun van God, die juweel van die hemel, gee sy lewe, sodat ons gered kan word? Hy sterf sodat ons kan lewe? Wow! Dank God vir die evangelie! Kom aan, die goeie nuus! Jesus het gesterf en opgestaan. 40 dae later, hemel toe gevaar, nou sit hy aan die regterhand van God die Vader, hy regeer as die Here en Koning van die kerk, die Bybel sê, elke knie sal buig en elke tong sal bely, en erken dat Jesus Christus die Here is, hy sit aan die regterhand van God die Vader, en dan gaan daar 'n dag kom, en dis waar ek met jou praat, hierdie volgende fenomenale gebeurtenis, waar hy weer gaan terugkom, die wederkoms, hy kom weer, om sy kinders te kom haal, en dis wat hy self gesê het, so dat julle ook kan wees waar ek is, sê hy, ek gaan om vir julle plek voor te berei, daar is 'n hemelheerlikheid wat wag vir elke kind van God, wat die Here lief het, en wat die Here dien met volharding, en daarom wil ek jou aanmoedig, en vir jou sê, dis nie altyd maklik nie, nee, daar is maar stryd, daar is maar probleme, daar is maar versoekings, maar vanaand wil ek jou net weer aanmoedig en sê, bly by die Here, dien die Here, wees lief vir die Here, skuil by die Here. Is jy gereed vir die wederkoms? Het jy geweet dat die apostel Petrus skryf hier oor en hy sê, later, en ek glo ons is nou in hierdie tyd, hy sê, dit sal wees soos in die dae van Noag, baie mense sal spot en sê, waar is die wederkoms van Jesus? Gaan lees gerus Petrus vanaand, jy sal het kry daar. Wat het geword van die wederkoms? Dit lyk nie vir my, mense sal so praat, asof het ooit gaan gebeur nie. En dan sê die Bybel, God is net genadig, hy wil hê, almal moet gered word. Hy wil nie hê dat een siel verlore moet gaan nie. Wat 'n wonderlike God! What a mighty God we serve! What a loving Father we serve! What a wonderful Jesus we serve! Hy het nie afgestel nie, hy gaan weerkom, net soos die storie van Noag met ander woord. Mense het hom gespot en gedink, die ou man is mal. Die Bybel noem hom 'n prediker van geregtigheid. En hy het vir hulle gepreek en gesê, maak reg, kom 'n groot reën. Ek meen, hy bou 'n ark, hulle dink hy's mal, hulle het nog nooit reën gesien nie. Maar toe hy daardie dag aangebreek, waar Noag en sy gesin en al die diere in die ark was, en die ark, weet jy wat, is simbolies van die kruis. En vanavond is daar nog plek by die kruis. There's still room at the cross for you and for me and for everybody. Come on, this is so beautiful. Is jy in die ark? Het jy al by die kruis gekniel? Het jy jou saak met die Here reggemaak? Het jy jou hart vir Jesus gegee? En ek gaan vanavond 'n geleentheid gee om vir mens om reg te maak. Is jy gereed? Daar's baie mense wat net soos hulle vir Noag gespot het en gesê het, nou waar is hierdie goed waarvan jy praat? Jy bou hierdie ark, waar is die reën? Waar is die vloed waarvan jy praat? En daardie dag het aangebreek. En kan jy dink hoe moes dit wees? Die Bybel sê die Here het die deur van die ark self gesluit. En net Noag en sy mense en die diere was veilig in die ark. Die ark is simbolies van die kruis. As jy by die kruis gekniel het, as jou hart vir Jesus gegee het, is jy veilig. As jy sterf, gaan jy hemel toe. Daardie dag wanneer Jesus gaan terugkom, dan gaan jy gereed wees om saam met hom te kom. Is jy in die ark met ander woorde? Miskien moet jy hierdie woord dringend share met iemand wat dalk ook spot en sê, waar is die wederkoms van Jesus? Julle praat so oor Jesus kom weer. Daardie dag gaan aanbreek, hy is net genadig, dis sy wil dat almal gered sal word. Dink gou saam met my oor jou familie en vriende en bure. Dink net gou,
aan allemaal saam wie jy werk, saam wie jy school gaan, allemaal wat jy ken, sê vir my, is hulle gereed? Is hulle gereed vir die wederkomst? Is hulle gereed om God te ontmoet? Kom, ek sluit af. Jezus het self gesê, ek gaan weer kom en ek gaan julle kom haal. En kom ons sê vanaand, dankie Here, ons vat dit, ons glo dit. Dankie vir hierdie belofte, ons sien uit na die wederkomst. Ons sien uit hierna om vir ewig en altyd saam met u te wees, om al ons geliefdes weer te sien, allemaal wat in Christus gesterf het, wat by die Here is. Halleluja! Is dit nie fenomenaal nie? Maar nou wil ek dadelijk vir jou sê, kom ons maak werk van hierdie woord. Kom ons deel hierdie woord met ander. Kom ons share dit. Kom aan. Kom ons versprei die evangelie. Die hele doel dat die disciples moes gaan wacht het op die Heilige Gees is sodat hulle aangedoen sou word met nieuwe kracht. Hoekom? Sodat hulle getuies van Jesus Christus sou wees. Ek wil vir jou vra om tyd te maak met die Here. Wag op hom. En ek sal later meer daaroor sê. Die punt is net, jy moet siele wen, dis 'n opdrag. Dis nie net vir die pastoor en die prediker nie, dis vir jou en vir my en vir ons allemaal. En hoe bid ek dat hierdie woord vir jou baie ernstig ook sal wees en dat jy dit ter harte sal neem. Hoe bid ek dat hierdie woord vanaand met jou sal praat en as jy moet huil vanaand of wakker lê vanaand sodat jy kan bid vir jou familie en vriende en bure en kollegas en jou maatjies en wie ook al sodat hulle gered kan word. Stuur vir hulle hierdie woord aan, vra vir hulle, is jou saak met Jesus reg? Het jy al reg gemaak met God? Is jy gereed? Want soveel mense steer hulle net nie, aan die woord nie, net soos in die dae van Noag. Soveel spot vandag, soveel glo nie is aan die hemel heerlikheid nie. Ja, jy moet dan baie dom wees om nie in die hemel te glo. Ek wil vanaand jou net sê, daar is die hemel heerlikheid wat wacht vir ons allemaal wat die Here dien met volharding. Kan jy amen sê, as jy bly daar oor. Maar is nie die wil van die Here dat ons alleen, of dat jy alleen hemel toe gaan, vat soveel as moontlik mense saam, luister na my vanaand, jy kan niks saamvat behalwe mense, behalwe siele. Jy kan nie 'n sent saam met jou vat, jy kan geen aardse besitting saam met jou vat nie, jy kan slegs mense saam met jou vat, halleluja, Jesus kom weer, Maranatha, Jesus kom weer, He's coming back again, He's coming back again, He went away, but not to stay, He's coming back again, om sy kinders te kom haal, en dank God vir die lieflike Heilige Gees wat nou ons as die bruid voorberei sodat ons gereed kan wees vir die bruidegom. Vir ewig en altyd gaan ons saam wees in die hemel heerlikheid. Daarom wil ek vanaand net weer vir jou sê, moenie bang wees vir hierdie coronavirus nie, moenie vrees vir al hierdie dinge wat nou gebeur nie. Daar is baie slegte dinge wat gebeur. Jesus het gesê, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God en glo ook in my. Ek gaan om vir julle plek voor te brei. In die huis van my vader is daar baie wonings. Woe! Halleluja! En vanavond is my gebed, Here, geef vir my net meer siele. Geef vir my net meer mense wat ek kan saamvat vir u Jesus. Mag kostbare siele gered word. Die Bybel sê, as daar 'n siel gered word, weet jy wat, dan bring dit 'n beroering in die hemel. Die engele juig, die hemel juig, oor selfs een siel wat tot bekering kom. Kom ons bid saam, en dan sê ons vir die Here baie dankie, vir hierdie wonderlike dag wat ons kon herdenk. Kom ons sê vir hom dankie dat hy gaan weer terugkom. Fiek vir kostbare siele, wat gered moet word, mense wat moet regmaak voordat dit te laat is. Kom ons bid saam, Here, baie dankie vir die bediening van die woord, dankie dat die woord ons opbou en stig. Oeh, Here, ons voel so geïnspireerd deur die woord. Dankie dat ons weet, u kom weer terug, u dit beloof, u het gesê, gaan om vir ons plek voor te berei. En Here, ons sien so uit na daardie hemelheerlikheid, om saam met u te wees vir ewig en vir altyd.
Dank je dat u bezig is om uw bruid voor te bereiden, lieflijke Heilige Geest. En vanavond bid ik voor al ons kostbare mensen. Ik bid voor Word and Spirit. Ik bid, Heere, voor al ons vrienden en volgelingen. Heere, dat elkeen gereed zal wees voor die wonderlijke wederkomst van Jezus. Dat elkeen gereed zal wees daar die dag wanneer ons laatste asem uitblaas, zodat ons in één oomblik in die hemel heerlijkheid kan wees, voor God kan staan en die woorden kan hoor, mooi so, jy was getrouw geweest tot die einde toe. Halleluja! Maar vanavond wil ik speciaal bid vir hulle wat nog moet regmaak met u, hulle wat u nie ken, Heere. Al ons mensen zijn mensen, al ons vrienden, familie, bieren, allemaal met wie ons te doen het. En ik bid, Heere, dat daar een passie vir siele vanaan sal kom in al ons mensen bij Word and Spirit, dat ons sal uitreik na siele toe, soos nog nooit van tevore nie. Heere, dat daar een ernst sal kom, dat daar weer een passie en een vuur sal brand in ons harte vir siele. Red al ons kostbare mensen zijn mensen, Heere. Ik stem saam met allemaal vanaand wat bid voor een kostbare ziel. Dank je voor je genade. Ik voel toch, ik wil graag mensen lei naar de Heere toe. Jij wat nou kijkt, of jij kan hierdie wonderlijke woord net share met iemand wat nog nooit zijn hart voor Jezus gegeet, en dan kan hulle dit kijken ook hierdie gebed bid. Bid net saam met mij. Sê net, Heere Jezus, dank je dat u voor mij gesterf het aan die kruis. Kom elkeen bid het nou. En dan share je hierdie met allemaal wat jy ken. Dank je dat u die grootste prijs voor mij betaal het. Jezus, ik neem u aan vanavond als mijn persoonlijke redder en zaligmaker en verlosser. Ik geef mijn hart en leven voor u. Ik vraag u, vergewe asseblief my sondes. Ik bely dit vanavond, Heere. En ik laat staan dit. Heere, u woord sê, wanneer ons u aanneem, dan gee vir ons die mag en die autoriteit om een kind van God genoemd te mag word. Heere, en van vanavond af kies ik om voluit vir u te leven, Heere Jezus. Om u lief te hee, en om u te gehoorzaam en om u te dien tot daar die dag wanneer u mij gaan kom haal. Dank je voor je genade. Dank je dat ik nou een kind van God is. In Jezus' naam. En kan jij zeggen amen en amen. En als je hierdie gebed nou gebid het, is jy kind van die Heere. Share dit alsjeblieft dringend met allemaal soveel als moontlik druk. Die share knoppie. En jy kan het download. Het gaan op YouTube ook wees. Maak asseblief seker dat al jou familie, vrienden, bieren hierdie woord hoor, die evangelie hoor. Wat een wonderlijke dag. Hemelvaardag. Hy het opgevaar hemel toe. Hy regeer. Hy sit op die troon. En hy gaan weer terugkom om ons te kom haal, zodat ons bij hom kan wees voor eeuwig en voor altijd. Mag die Heere jy baie ryklik seën. Mag die Heere hierdie wonderlijke woord aan ons harte seën. Ek glo kostbare siele is gered vanavond. Ek glo baie mense gaan regmaak met die Heere. Woe, is jy saam met my opgewonde? Sê nog eenmaal saam met my, Maranatha. Ek kan jou nie hoor nie, maar kom, ek glo jy sê dit. Sê dit weer, Maranatha. Jezus, kom weer. Kan ik zo'n klomp ouwens krijgen waar het zal komen? Maranatha, Jezus, kom weer. Ons gloe die woord van die Heere met ons hele hart. Hij dit beloof. Wat een vooruitzicht. Hij gaan kom op die wolken. Ja, dit is zeker. Halleluja. Prijs die naam van die Heere. Maak zeker dat jij en jouw familie in die ark is. Woe, halleluja. Maak zeker dat jij met God recht gemaakt het. Jy mag nooit zelfzuchtig wees, nie kind van die Heere. Ek gaan baie oor hierdie nou bedien in die volgende tyd ook. Maar luister, hierdie hele idee van Pinkster is om vol te kom van die kracht van die Heilige Gees. Hy wil jou toerus met sy salving en kracht. Hoekom? Zodat jy siele kan wen.
zodat je met mensen kan deel, zodat je kan opbrengen net waar je komt. Zien? Ik vertrouw je die woord geniet. Het was een groot voorrecht voor mij om die woord aan jou te komen bedienen. Ik is zo opgewonden. Ik is zo dankbaar. Je moet nou een lekker aand verder. Ik kan ik vir jou vraag dat je sommer een paar minuten sal vat vanavond en specifiek samen met mij bid voor die redding van zielen. Begin bij jou eie huis, jou familie, jou vrienden, jou bieren, allemaal samen wie jy werk, allemaal wat jy ken. En die Heilige Geest gaan vir jou wijs, wie is nog niet gereed nie. En dan moet jij die evangelie met hulle deel, en ik maak het veel makkelijk. Jy kan hier die woord elke keer share. Kom aan, die woord word bedien in oorvloed. Vanavond is hier die wonderlijke sondaars gebed, gebed, share dit. En sê vir mense, bid hier die gebed saam, help hulle, begelei hulle. Jezus, kom weer. Halleluja. Loof die lieflijke naam van die Heere, aan God al die eer. Ik vertrouw rechtig dat het baie goed gaan met al ons kostbare mensen. Luister, eerstkomende zondag, 9:00 is ik weer aan die woord. En ons gaan, ek gaan u bedien met wonderlijke woord oor die Heilige Geest en oor Pinkster. En dis een wonderlijke tijd van jaar. Het is so jammer dat ons nie fysisch bij elkaar kan kom nie, maar dank die Heere vir hierdie technologie. So in hierdie volgende 10 dae wil ek vir jou vra, wacht op die Heere, spandeer tijd met die Heere, soos nog nooit nie. Vra vir die Heere om jou vol te maken. Vra vir die Heere om jou te vul met nieuwe kracht. Amen. Vra vir die Heere om jou vrymoedigheid te gee. Prijs die naam van die Heere. Loof die lieflijke naam van die Heere. Alright. Baie liefde en baie seën. En share asseblief gou-gou hierdie woord met allemaal. Jezus, kom weer. Ik sluit af met hierdie ou liekie. Ek hou baie van hierdie liekie. Ek het groot geword in die kerk, groot geword in die sonnagskool. Ek het self sonnagskool gegee. Verlang, maar als een prachtige ou liekie wat sê, daar boe in die hemelse Kanaan ontmoet ons mekaar met Jezus ook daar. Daar boe in die hemelse Kanaan ontmoet ons, hoe gaan hy, verseker mekaar. Halleluja, en dan sê, as jy daar kom voor ek daar is, kijk uit vir my, want ek kom ook aan. Amen. Daar bo in die hemelse Kanaan ontmoet ons mekaar. En ek voel net, ek wil het sê, want niemand weet, wie is die volgende een, wat sy asem gaan uitblaas hier op aarde. En dis my gebed, dat al ons mense gereed sal wees. En as jy nou voor my daar kom, kijk uit vir my, ek kom. Halleluja, prijs die Heer, ek wil vir al ons kostbare mense sê, sien uit naar die hemel, sien uit naar die wederkomst van die Heer, kry jou wederkomst verwachting. God bless you, baie liefde, bye bye.